Malva pudding beskuitbestanddele: 5 eetlepels botter, versag. 3/4 koppie suiker, 3 eetlepels appelkoeskonfyt, 1 eetlepel asyn, 2 koppies koekmeel. 2 teelepels bakpoeier afwisselend met die melk. Klits tot net gemeng. Giet die beslag in die voorbereide bakplaat en bak vir ongeveer 30 minute. Of tot 'n toetspen wat in die middel ingesteek word skoon uitkom. Laat afkoel in die bak vir ongeveer 1 uur of oornag vir die beste resultate. Voorverhit die oond tot 90 grade en plaas 'n verkoelingsrak op 'n groot bakplaat. Lig die malva pudding uit die bak en op 'n snyplank met behulp van die bakpapier. Sny in beskuitgrootte stukke. Plaas hierdie stukke op die voorbereide bakplaat en spasieer hulle. Laat die beskuitjies in die oond droog word vir 2 tot 3 uur tot bros met die oonddeur effens oop. Laat heeltemal afkoel voordat dit in 'n lugdigte houer geplaas word. Lekker! Kommentaar heerlik as dit lekker lyk. Volg ons vir meer resepte. Deel dit met jou vriende asseblief.